Hierdie saterdagoggend om 8:30 op Besigheid wat saak maak. Ons gesels met Bianca van Staden, handelsmerkbestuurder van Cherry Suid-Afrika, oor hulle nuwe voertuigmodelle wat op pad is. Eugene van den Berg, verkoopsdirekteur by FAW, vertel ons meer van hulle vragmotors, die kleinkies en die grootes. Plus, ons kuier by die Pretoria Kunstvereniging. Kyk dit of PBR dit maar moenie hierdie breakfastprogram vir klein, medium en groot saakondernemings misloop nie.